Ons sit 'n ou Kokkedoor familietradisie voor met 'n groot feestelike ete met mense uit die gemeenskap, met julle wat kook. Later gaan 50 gaste by ons aansluit vir 'n behoorlike opskop. Is julle reg daarvoor? Ja, ja. Lekker klomp mense bymekaar. Geselligheid, kuier. Maar dis baie om Dis kos baie. oor te maak. Maar dis lekker. 'n Partyplatter is eintlik 'n tydmasjien na die verlede. Nes ons dink iets soos gevulde eiers is neusie verby met dit, kom 'n jong generasie, gee dit nuwe vlerke en plak dit oral op sosiale media. Dink aan vintage kos uit die 1950s, die krimpolienkos van die disco-jare wat nou so retro is, die fondue-era, cocktail frikadelletjies en kyk net hierdie oulike krimpvarkies. Dis my gunsteling, daai eitjie. Myne ook. Dan is daar die prawn cocktail en die salmon mousse, die veerligte mousse van die 90s, die little black dress van die partytjie chic van daai tyd. Ons verkies deesdae oestafels wat kreun onder meer varser en moderner weergawe van die ou buffet classics. Elke familiespan is vandag verantwoordelik vir hulle eie opskop oestafel met 5 geregte geïnspireer deur julle gunsteling partytjie kos oor die dekades. Vir een gereg soek ons 'n welkom vingerhappie wat julle gaste sommer staan kan eet sonder eetgerei. Die 3 hoofgeregte vir julle hoofgang moet darm bietjie meer om die lyf hê. Hulle kan dit altyd weer afdans. Ja. Gebruik partytjiekos van ander eras as wegtrekpunt en gee dit nuwe feesvere. Dan sluit ons hierdie opskop af op 'n soetnoot. Of dit nou gebakte pudding in die 1920s is, of dalk iets meer modern uit die digitale aanlyn era. Omskep dit net in 'n fees van 'n pudding wat die verlede en die hede saambring. Daai goue middeweg wat ons na soek. As kinkel moet julle nagereg 'n verrassing onthul wanneer dit geskep of gesny word. Julle het 3 ure om te kook vir julle 25 gaste. Ons is gemaklik daarmee om vir 25 mense kos te maak, maar ons doen dit nooit in 3 ure nie. It's pushing it, maar Pushing it. Gewoonlik kook maklik. Maar nie sulke vitreasietjies nie. 'n Ligpuntjie. Elke span kry 2 chefstudente van die Institute of Culinary Arts om julle te help met voorbereiding. Dit gaan lekker wees. Dit gaan lekker. Hierdie studente gaan nie help met spyskaartbeplanning nie, maar wel net julle instruksies uitvoer. Baie dankie. Trots geborg deur Toyota.